Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordeenkings op hierdie maandagoggend. Ja, die koue is ook op pad hier na ons toe. En daar's so baie goed wat gebeur by ons in die gemeentes. Ek wil hê almal wat in Mooirivier en in Escort is, moet asseblief baie mooi luister. Julle moet onthou, môre aand, Dinsdag aand 6uur, het ons bazaarvergadering daar in Escort. Ons gaan weer 'n bazaar beplan, ook bietjie ander goedjies. So asseblief, ons wil vra dat almal wat enigsins fisies moontlik daar kan wees, dat julle sal probeer om dit by te woon. Ons gaan voort met Jesaja 43 vanaf vers 8. Laat 'n volk wat blind is en tog oë het, wat doof is en tog ore het, na vore tree. Al die nasies is byeengebring, die volke het bymekaar gekom. Wie onder hulle kan die saak stel, vir ons die dinge van vroeër verklaar? Hulle moet hulle getuies bring, sodat hulle gelyk gegee kan word. Die getuies moet luister, sodat hulle kan sê, dit is waar. Julle is my getuies, is die uitspraak van die Here, my diensknegt wat ek uitgekies het, sodat julle my kan ken, in my kan glo en kan insien dat dit ek is. Voor my is daar nie 'n God gevorm nie, en na my sal daar nie een wees nie. Ek, ja, ek is die Here, en daar is geen verlosser buiten my nie. Ek is die een wat dit bekend gemaak het. Ek het verlos en dit aangekondig. Ek, nie 'n vreemde onder julle nie. En julle is my getuies, is die uitspraak van die Here, dat ek God is. Ook voortaan is ek die een. Uit my hand kan niemand red nie. Ek sal optree, en wie kan dit ongedaan maak? Ja, vriende, hier is die volk van God, die getuies dat hy God is. Maar hoor ook hierdie, ons het nogal Sondag in die kerk iets gesê van Johannes 14 vers 6, waar Jesus gesê het, ek is die weg en die waarheid en die lewe, en niemand kom na die Vader toe behalwe deur my nie. Maar hoor ook hier in vers 11, as die Here sê, ek, ja, ek is die Here, en daar is geen verlosser buiten my nie. Vriende, daar's net een God. Die Here sê baie duidelik hier, daar's geen God wat voor hom gevorm was nie. Daar is ook geen God wat na hom kom nie. Alles is vals. Mense se uitvindsels. En is nodig dat ons dit weer hoor. Het is nodig dat ons weer bely, maar daar's net een God. En daar's geen verlosser buiten God nie. Dis ongelooflik mooi dat in Jesaja, hier in die Ou Testament, is dit al kenmerk van God, dat hy ons verlosser is. Dit is een van God se eienskappe, dat hy 'n God is wat verlos. Maar net hy. Amen. Here almagtige God, baie dankie dat ons ook hierdie teks mag lees. En ja Here, ons kom bid en ons kom pleit dat U hand ook oor ons sal wees as verlosser. Ons bid dat ons as getuies mag leef, dat net U God is en dat U die ware God is. Ons bid dit en ons pleit dit in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Vriende, mag jy 'n baie mooi en ook 'n baie geseënde dag hê. Totsiens.